Ons het vandag so 'n bietjie gekyk wat ons by meisie gaan doen om die jare terug te draai. Nou gaan ons kyk wat ons vir haar kan doen vir haar pragtige glimlag. Meisie, ons is vandag hier by Dr. Groewe. Jy is seker vreeslik opgewonde. Ek is baie opgewonde, regtig waar. Wat van jou tande pla jou die meeste? Die feit dat my ondertande 'n bietjie skeef is en ek sou graag 'n mooi smile wil hê. Nou ek weet nie of jy al van tevore maatband gekyk het en al gesien het wat Dr. Groewe kan doen nie, maar ek kan vir jou dit sê. Jy is in vir 'n groot verrassing. Ek is baie opgewonde daaroor. Ek het gekyk en daarom het ek altyd gewens ek kan so iets doen. So ek is baie opgewonde om dit te kan doen. Meisie, wat sê jou kinders oor die transformasie wat jy gaan deurgaan? Hulle is baie opgewonde. My dogter se seentjie van 8 jaar oud het vir my gevra, ouma, nou wat gaan die dokter doen met daai stukkie goud in jou tande? En toe sê ek vir hom, nee, ek weet nie. Toe sê hy vir my, maar jy moet vir hom vra, hy moet dit vir my uithaal, hoor. So wil hy dit gaan inruil. Ja. Maar dit is nog 'n interessante vraag, want mens dink nie daaraan nie, maar ja. Kinders is so vindingryk, jy Ja, weet. nee, ek wonder of hy dit dalk wil spaar vir hom bære vir een dag as hy sy vrou kry en hy dalk so goud bymekaar wil probeer maak. Die goudmuis kom kuier. So dokter, ek weet nie van jou nie, maar ek sien katastrofes daar. Maar dis mos maar ons werk. Om te kyk wat kan ons regmaak. Byt net toe. So as jy kyk na hierdie tand, hoe hy byt verby die botand, maar hy moet eintlik agter die botand byt. Kan kyk na die tandvleishoogte, hoe laag daardie een af is teenoor die hoogte daar. As jy kyk die hoogte daar, en hierdie drie is hoër. Hierdie tand wat verder vorentoe is, is laer af. So ook daai een, en daai wat verder terug is, is hoër op. Maar op die ou einde wil mens dit meer gelyk hê. Slytasie op hierdie tande. En hier is 'n goud vir die tandmuis. So gaan sy nou gaan vir ekstrale in die foto's? Ja, ons gaan volgende gaan ons foto's neem, ons gaan ekstrale neem, ons gaan net kyk na al die struktuur, ons gaan kyk hoe lyk dit binne in die been en of die tande gesond is en dan sal ons besluit kan wat sê, ja. Om te doen. Ja. Dis goed. Die eerste goeie nuus is dat jou tande lyk baie gesond. Op die ekstrale het ons gekyk en dit lyk of dit gesond is met die opnames, met die ondersoek saam. Lyk dit of daar nie ernstige probleme is nie. Daar is hier en daar is daar nou plekkies soos daardie wat beginnende tandbederf is. Natuurlik die goud van jou kleinseun. Maar dit is niks ernstig nie. Die ander goeie nuus is aan al hierdie dinge in die voorkoms is dit maklik om vir jou reg te maak, sonder om enige ernstige ingrepe te doen, sonder om enige skade aan die tandoppervlak te neem. So wat gaan dokter presies doen? Wat ek voorstel is dat ons 'n komposiet gebruik wat die wit herstelmateriaal is en 'n laagie net bo oor die tande. Ons noem dit veneer, te sit en dan al die probleme uit te skakel, die lengte, die tand wat te wyd byt, wat 'n omgekeerde byt is. Aan hom sal ons uit die aard bietjie meer moet voorberei, maar aan die ander sal ons bitter weinig moet doen, min skade aan die tand self. Miskien moet ons vir haar 'n paar ander foto's wys, dokter, net om haar bietjie meer gerus te stel, dat sy kan sien wat het dokter al gedoen. Ja, dis makliker om te weet wat om te verwag as mens nou kyk na voorbeelde wat mens van het. Daar is 'n geval voor die tyd waar daar erge slytasie en natuurlik afwesige tande en breek van tande en ja. Daar is hoe dit lyk as dit herstel is. Nog 'n geval, ekstreme slytasie waar die tande gelyk met die tandvleis afgesluit is, wat mens dan in een sessie so kon herstel dat die pasiënt weer tevrede is. Hierdie gevalle wat julle hierso sien, volgens my geheue is die meeste van hulle mense wat via jou maatbandprogram hier aangekom het. So dit wat jy hier sien, die verbetering en die bevrediging is maatband instrumenteel. Dis wonderlik. Hier gaan nou nog een wees. Hierdie is ook ene. Toevallig was hy vandag by my gewees en nog steeds baie gelukkig. Hierdie is net 'n geval, ons het gepraat oor die tandvleis wat gekontoer word, om vir jou idee te gee van die verkleurde tande en die duitjies wat opgevul word. Dit is wat ons kan bereik deur die tandvleis te kontoer. So as jy die tandvleishoogte daarso dophou en jy kyk na hoe dit lyk as dit na die tyd is, baie meer eweredig, minder opsigtelike tandvleis en natuurlik 'n baie beter resultaat. Wel dokter, ek dink na al hierdie voorbeelde, meisie, kan jy nie anders as om te weet jy's in goeie hande nie. En ek dink die hele maatbandspan kan nie wag om die eindresultate te sien nie. As dit klaar is, then I want to smile.